U woord op het drafstap, saam met pastoor Marius Swart. Geliefdes, baie welkom bij Woord op het drafstap. Ons is bezig om te praten over die vervulling met die Heilige Geest en die voorvereistes vir die vervulling met die Heilige Geest. Nou, ons het al reeds gepraat oor geloof, ons het gepraat oor wedergeboorte, ons het gepraat oor die stap van gehoorzaamheid, om gehoorzaam te wees, en vanmorgen wil ek bietjie met jou praat oor kennis of om die genade te verstaan. Baie keer is ons onkundig, en dan word ek nie vervul met die Heilige Geest nie, omdat ek onkundig is. Nou, sommige mense wacht op die doping met die Heilige Geest, en dan koester hulle een verkeerde verwachting as gevolg van een gebrek aan kennis. Nou, ons het betekent nie genoeg kennis, wat behels die doping met die Heilige Geest nie, of wat beseer dit nie, en ons, of ons het nie genoeg kennis van wat die woord van God daaroor leer nie. En dit is dan, hoekom ons dan niks gebeur met ons nie, en dan is ek teleurgesteld en ek wonder, hoekom kry ek nie die vervulling met die Heilige Geest nie. Nou, maar Markus 12 vers 24 sê hierdie woorde, hy sê, Jesus antwoord en sê vir hulle, is dit nie daarom dat julle dwaal, dat julle die skrifte en ook die krag van God nie ken nie? Nou, in die eerste plek moet ek en jy skrif ken, ek en jy moet kan weet wat sê die Bybel. Ek en jy moet die Bybel kan lees en elke skrifgedeelte wat gaan oor die Heilige Geest of die doping met die Heilige Geest moet ek en jy ondersoek. Nou, Jesus vertel daar in Openbaring 3 vers 8, hy sê, ek ken jou werke en kyk, ek het het voor jou een geopende deur gegee en niemand kan dit sluit nie, want jy het min krag en jy het my woord bewaar en my naam nie verloon nie. Nee, beteken, ons is baie keer min krag en ons is tevrede met min krag, terwyl God vir ons baie krag wil gee. Nee, nou, ek en jy kan sommige goed recht doen, maar in andere kere, dan doen ons nie die rechte ding nie. Die Amplified Bible sê, hy sê, but you have little power, and yet you have kept my word and guarded my message. Nou, hier wil ek sê, daar is baie gelowiges, baie mense wat lief is vir die woord van die Here, maar hulle sit nog steeds sonder die krag van die Heilige Geest. Nou, ek en jy moet kan glo dat die doping met die Heilige Geest en die spreek in andere tale vir elke gelowige is, nie net vir sommige nie, en dat God reeds een geopende deur gegee het, ek en jy moet het net ontvang. Nou, Lukas 11 vers 13 sê, as julle dan wat sleg is, weet om goeie gaves aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die Hemelse Vader die Heilige Geest gee aan die wat hom bid? Beteken, ek en jy moet vra, dan gaan ons het kan kry. Jakobus 1 vers 17 sê, hy sê, elke goeie gif, dit was sê, elke goeie gave, en elke volmaakte gave, daal van bo af neer, van die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering is, of skaduwee van omkering nie. Daarom moet ek en jy kan weet, dat ons al die skrifte ken, maar somtijds ontbreek ons aan die krag, selfs al ken ons skrif, omdat ons, en ons word nie gevul met die Heilige Geest nie, en ons spreek nie in ander tale nie. Nou ek en jy moet nou kan weet, ek en jy moet skrif ken, en dan moet ons die krag van God ken. Nou, hier praat ons nie net van woordkennis nie, maar om Godse krag te ken. Dit beteken om te weet hoe hy werk. Nee, en dan beteken dit ons moet 'n ondervinding hê, en baie keer kan ons sien hoe God met ander gewerk het, en hoe hy dan met hulle werk, maak dat ons honger word. Here, as u dit vir hulle kan doen, kan u dit ook vir my doen. Nou, Jesaja 55 vers 9 sê, want soos die hemele hoër is as die aarde, so is my wee hoër as julle wee, en my gedagtes as julle gedagtes. Nou, daar is sommige dinge wat ons nie besef nie, en wat ons nou moet besef. Soos beteken, soek die gewer van die gawe, nie die gawe as sulks nie. Soek die gewer van die gawe, beteken soek God, en wanneer hy dan jou vol met die Heilige Gees, gee hy die gawe. Nou, daarom moet ons nie die gawe terwille van die gawe soekie, ons moet die gewer van die gawe soek, so dat ons dan die gawe kan ontvang. Ek moet ook kan glo, dat terwyl ek bid, ek reeds die gawe ontvang het, want hoekom? God het het beloof. As God het dan beloof het, God is nie een mens dat hy so lieg, of een mensekind, dat het hom so berou nie. Nou, dit is jy wat die woorde moet uitspreek, en wat die Heilige Gees in jou gedagtes plaas, en jy moet nie eers wacht dat die krag jou oorweldig en jy dan praat nie. Sommige mense gebeur dit.
Maar in meeste gevalle is dit wanneer ek en jy bewus word van die woorde wat die Heilige Gees in jou gedagtes plaas, dat jy dan hierdie woorde sal uitspreek en dat jy dan sal weet, maar ek is vervul met die Heilige Gees en dat ek dan in 'n ander taal sal spreek soos wat die Gees aan my gee. Nou Paulus bid in Efesiërs 1 vers 18 tot 19, hy sê dat God julle mag gee, verligte oë van die verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping is en wat die rykdom van sy heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo na die werking van die krag van sy sterkte. Wie wat? Ek en jy moet net die skrif leer ken en dan moet ons die krag van God leer ken en dan gaan ek en jy kan ten volle opereer in die krag van die Heilige Gees. Mag die Heere vir jou help. Kom ons bid saam. Vader, ek kom bid nou vir mense wat sal groei in kennis. Ek bid vir mense wat sal weet wat het is wat U vir ons gegee het en wat het is wat U vir ons wil gee. Ek bid vir mense in wie die geloof opwel om God te vertrou vir die doping met die Heilige Gees en die vervulling met die Heilige Gees. Heer, ek wil bid vir mense wat terwyl hulle hierdie kennis opdoen, dat hulle alreeds gevul word met die Heilige Gees, met die spreek in ander tale. Ek wil bid vir mense wat honger raak vir U, na honger raak na meer van U en dat U naam net vereer sal word in hulle en deur hulle. Heere, kom ons vul mense met die Heilige Gees, somme daar waar hulle is, waar hulle hierdie woord hoor, daar waar hulle God vertrou, en laat U naam vereer word in hulle en deur hulle. Dit bid ons in Jesus' wonderlike naam. Amen.